So dis ons laaste dag by BETT. Sjoe, kunsmatige intelligensie domineer. Metaverse learning is 'n nuwe term. BETT tech, eerder as edtech, is 'n nuwe term. Educate word eduvate, kom ons innoveer. En ja, dan is dit datafikasie en soveel meer. Die gedagte leierskap om met mense te deel, is aan die voorpunt van wat in die wêreld gebeur. So ons gee veel is 'n bietjie nuus as ons terug is in Suid-Afrika.